Hoe die duivel ons gebede hijack, deel 2. Ek sal die link hieronder plaas na die deel 1. Nummer 3. Daar is 3 types gebede. Die volgende onderwerp van die man verduidelik is die 3 types van gebed. Alle gebede, sê die persoon, lyk soos 'n rookie wat opgaan. Wat ook sin maak, want ons gebede word van gelowiges word gelei, vergelyk met vuurwerk. Openbaring 8 vers 3. En 'n ander engel het gekom met 'n goue vuurwerkbak en by die altaar gaan staan. En baie reukwerk is aan hom gegee om dit met die gebede van al die heiliges op die goue altaar voor die troon te lê. Die eerste type is soos 'n ligte rookie, wat sommer vinnig verdwaai. Dit is die persone wat Jesus net gebruik as 'n spaarwiel, in plaas daarvan om Jesus te gebruik as 'n stuurwiel. Die tweede type gebed is die gebed wat nie deur die swart kombers kan breek nie, soos in die vorige video verduidelik. Dit is die baba gelowiges, wat begin om gebede wat sterker is af te skiet, deur die swart kombers, maar dit vat 'n stroom van hierdie gebede om deur te kan breek deur die groot swart kombers. Die derde gebed is die gebed met vuur. Hulle breek sommer maklik deur die swart kombers. Dit is die volwasse gelowiges. Direkte quote van die video: "The third type of prayer is like a smoke that is filled with fire, and as it rises up, it is so hot that as it reaches the rock, of die swart kombers, the rock begins to melt like wax, and it pierces that rock and goes through." Hierdie voorbeeld het my ook laat dink aan Jesus se gelykenis oor die saaier, wat ook dieselfde saad gestrooi het. Maar die saad het op verskillende areas geval, en net die wat in goeie grond geval het, het vrug gedraai. Dit is alles 'n verhouding. Indien ek na my foon kyk en ek het 30 WhatsApps, rol ek eers deur al die WhatsApps om te sien wie het dit almal vir my ietsie gestuur. En daar is sekere mense met wie ek daagliks gesels wat sommer eerste voorkeur kry. So dis ook wat gebede sien. Indien jy 'n stabiele verhouding het met God, gaan God jou gebede eerste voorkeur gee. Nommer 4. Daar was 'n verskeidenheid van geluide wat fone maak. Die volgende gedeelte van die video is dat die vyand sien ons is besig om 'n deurbraak te maak. Die 3 gebede hierbo is 'n leerkurwe, 'n groei gedeelte. Ons begin by die eerste tipe gebed en dan groei ons na die 4 gebede, die kragtige gebede. Jakobus 5:16. Die vurige gebed van 'n regverdige het 'n groot krag. Nou begin die vyand te sien dat ons is naby die 4 gebede. Dan kom hy met 'n WhatsApp, 'n boodskap of 'n oproep of iets om ons aandag af te werk. Dit laat my dink aan die koek is nou in die oond en net op die mees kritieke tyd gaan die elektrisiteit af. Dan val die hele koek in. Dis 'n flop. Dit laat my ook dink aan die liedjie van Alanis Morissette, Ironic. Dis wat die vyand probeer doen. Hierdie video waarna ek so gereeld verwys is die video van 'n ex-satanis wat al hulle metodes verduidelik, al hulle strategieë verduidelik. So dis real en dit gebeur werklik. Hulle kry 'n opdrag om hierdie gelowige te gaan kataza net voor dat die deurbraak kom. 2 Korintiërs 2 vers 10 tot 11, sodat ons nie deur die Satan bedrieg sou word nie, want ons is met sy planne nie onbekend nie. So dit is my gebed vir my en jou. Laat ons daagliks leer en meer leer van die vyand se strategieë, dat ons daarteen kan bid.
Mag God ex Sataniste oprig en bekeer sodat hulle ons net meer en meer kan leer van hulle strategieë. Ek het dit ook een keer self ondervind. Ek was besig met 'n berader online op Skype. Ons was besig om met die Jessie Bell verloningsgebed te werk van Amanda Weiss. Ek beveel dit het sterkste aan vir enige en elke gelowige. Hulle moet dit eintlik inwerk in sonndagskool, dalk het hoërskoolvlak. En ek het in 'n sekuriteitskompleks gebly. So ek het nooit in die 6 maande wat ek daar gebly het, onverwagste gaste gehad met nie. Want hulle moes eers inteken, so ek het altyd geweet as daar iemand kom kuier by my. Ek het my foon op silent gesit en toe ons so halfpad deur die gebed is, toe kry ek 'n klop aan die deur. Die eerste slag het ek dit geïgnoreer want ek het was so gefokus op die Skype internasionale oproep. Die berader het gesit in Namibië. Toe is daar weer 'n klop. Toe ek die oproep gou pause en die deur gaan oopmaak, was dit iemand wat die verkeerde nommer gehad het van hulle gasheer. Hulle het my bure gesoek. Dis hoe reël die aanvalle is. Dit was net die vyand, die duivel, wat die verwarring gebring het op daardie oomblik. Net sodat ons kon onderbreek kan word met die gebed. Na hierdie onderbreking het ons vinnig gebid vir volkomme beskerming tydens hierdie gebed. Iets wat ek nou inkorporeer voordat ek enigiets bid. En daar was geen meer steurnisse nie. Dit is altyd vir my so asemrowend net om te sien hoe een eenvoudige gebed soveel beskerming kan bring. Een van my ander gebede is ook, Here, maak dit nou vir my lekker. Maak hierdie navorsing wat ek nou doen oor hierdie gebed vir my lekker. Maak hierdie gebed nou vir my lekker. Maak die skorrel goed was vir my nou lekker. So mag God vir my en vir jou volkome beskerm met sy warrior engele. Dat wanneer ons bid dat die vyand ons nie meer kan kom kutaza nie. Nog ander verwarrings wat hulle bring kan ook meer skadelik wees. Soos 'n skielike pyn iewers op jou lyf. Of nou moet jy toilet toe gaan. Ek het al hoesbuie gesien. Enige tipe van 'n afleiding. En ek het dit self ook al ondervind met menslike verhoudings. Matteus 18 vers 20, want waar daar 2 of 3 my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Dat die vyand sal konstant afleiding stuur net om te verseker dat ek en 'n medesussie of medeboetie net nie by mekaar kan uitkom nie. Want ek glo dat die vyand kan stuur. Die stukkies van die legkaart wat ons elkeen saam dra, elkeen van ons het ons net 'n bietjie, net om te verseker ons kom nie by mekaar uit nie. Ek het een medesussie en ons het begin saam stap en toe raak haar voet net seer, sonder enige rede. Toe die voet genees is, was haar dagboek net so oorvol en propvol, dat ons net nie 'n gaatjie kan kry om by mekaar uit te kom nie. Dis die tipe verwarrings en afleidings wat die vyand stuur. Die volgende video sal binnekort volg.